mag ek vir jou story vertel, die naweek toe ons een blyplek moes gesoek het, bel my broer my, daar waar hy bly in Mosselbaai, het my ma vir een paar maande toe daar by hulle in die omtrek ingetrek, maar was baie siek, en hy bel my toe om te sê, maar ons moet deurkom, want dit kan dalk die laaste wees, wat ons my ma kon sien en met haar kon communikeer, en het was ook so, maar die naweek was een lang naweek daar, en die plek was volgeboek, daar was geen blyplek nie, maar hy sê toe, maar ons moet nie waai nie, hy ken mense, wat vir ons blyplek sal kan reël, en dat ons blyplek vir die naweek sal hê. So pak ons en maak gereed en ry, en op pad, besluit ek maar, ek wil net seker maak, dat daar blyplek is, en hy is uiteraard besig om te werk, en daar was nie lekker communicatie nie, en ons is in een paniek, want ons ry nou al deur, en ons wil seker wees, dat wanneer ons daar kom, ons blyplek het, en so bel ons rond, en so blyplek, maar al die plekke is vol, maar op die ou einde, as gevolg van die misverstand, van my kant af natuurlijk, het hy toe vir ons blyplek gereël, en ons toe daar aankom, het ons blyplek gehad. Maar, dieselfde gebeur in die Bybel, en dit was in die geval van Josef en Maria, toe Maria swanger was met Jesus, moes hulle na Bethlehem reis, omdat daar een census opname geneem was, deur die Jesus, want hulle wil gekyk het hoeveel mense, spesifiek Jode daar was, en kom ons gekyk gauw daar so, na die verhaal, Lukas 2 vers 7, wat sê, toe Jesus gebore was, was daar nie plek gewees vir hom nie, en ons sien in Lukas 2 vers 7, dat sy het geboorte gegee aan haar eerste kind, een seun. Sy het hom in doeke toegedraai en hom in 'n krib neergelê, omdat daar vir hulle geen plek in die herberg was nie. So, Jesus se geboorteplek was nie 'n vyfster plek nie. Dit was sommer in 'n stal, in 'n plek. Dit was nie eens 'n toegeboude plek nie. Dit was volgens oorlewing, die stalle daardie tyd was sommer so grotte of uitgekapte plek, as een skuiling vir die diere, nie een skoon plek nie, vuil plek, want dit is waar die diere geblei het, en dit is waar Jesus gebore was, want daar was geen plek vir hulle nie, en wat interessant was, is rondom hierdie story, is dat juist die gesiene mense, die belangrike mense, nie daar was, toe die koning van die konings gebore was. Ja, daar het wyse manne na ruk na hulle toe gekom met geskenke en goed, want hulle het gesien, hier is iemand belangrik, hier is 'n koning wat gebore word. Maar die normale belangrike mense wat deel was van die samelewing ensovoort, het nie opgemerk dat daar 'n koning in hulle midde gebore word nie. Maar ons sien wel, dat die uitgeworpenes, hierdie koning, sien kom het, en dit was die herders. Die herders het op die open velde geblei. Die herders was die mense, wat buiten die samenleving was. Dit was, hulle was so een laaklas mense, dat hulle nie eers kon getuig het, in belangrike hofsake nie. Dit is hierdie mense wat die koning ontmoet het. Maar vandag is daar plek in jou herberg, in ons herberg, waar Jesus binne in ons lewe, in ons samenleving, gebore kan word. Want jy sien, baie van ons herberge, ons lewens is volgeboek. Ons is so besig
met die lewe. Ons is so besig met ons eie ding. Ons is so besig om net te wil oorleef in hierdie samelewing, in hierdie lewe waarin ons onsself bevind. En het laat my dink nou juist as gevolg van ons huidige situasie waar ons onsself bevind. In die epidemie van corona is ons nou alweer in die vierde vlaag, wat nie so ernstig is volgens die mense nie, maar wat paniek saai onder mense, dat hulle selfs hulle vakansieplekke weer toemaak, wat reeds vol bespreek is, het hulle nou toegemaak, omdat hulle bang is. En baie van ons maak ons lewens toe uit vrees, uit besig wees met die lewe, dat ons geen plek het vir Jesus Christus in ons lewens nie. Ons is so besig met ons eie lewens, dat daar geen plek is vir hom nie. Baie keer kom ons en dan gee ons vir God die agterkamers in ons harte en in ons lewens. En dit is so hartseer, dat ons hom wil wegbere, maar ons hom nodig het, wil ons hom daar gaan uithaal. En in het teendeel, moet hy die belangrikste wees in ons lewens. Hy moet gestalte vind in my lewe. Hy moet gebore word in my lewe. En sy geboorte moet so groot effek in my lewe hê, dat het nie net my lewe nie, maar die samelewing rondom my beïnvloed en aanraak. Ek wil vandag vir jou nooi, dat jy is in hierdie tyd, waar ons weer moet dink aan Jesus' geboorte, dat ons sal plek maak in ons lewens en ons harte, dat hy die beste in alles in ons lewens sal wees, dat ons nie om tweedans se plek en tyd sal gee nie, maar dat ons tyd, ons lewens, ons hart oop sal wees vir hom, dat ons werklik waar hom sal toelaat om in ons lewens te heers, dat ons sal toelaat dat hy werklik tyd sal inneem in ons lewens, want ons is baie keer so blind deur ons eie toe doen as gevolg van ons eie lewe wat ons so belangrik ag, deur ons eie titels, deur ons eie werk, deur ons eie drome, deur ons eie status, dat ons so vol is van onsself, so vol is van ander dinge wat tydelik is, dat daar geen plek is vir die belangrike geboorte van Jesus Christus in ons lewens nie. Ek wil jou uitnooi vandag. Wil jy nie net vir 'n oomblik gaan opkyk en kyk of jou hart plek het, werklik plek het vir Jesus Christus in jou lewe nie, dat daar werklik 'n ontmoeting met hom sal wees nie. Maak plek, maak tyd, maak 'n oomblik dat jy werklik sal ontmoet, 'n ontmoeting sal hê met die koning van die konings. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons vandag net weer tot stilstand kan kom en dat ons werklik waar 'n ontmoeting met die koning van die konings sal hê. Dat ons lewens nie so vol sal wees en so belangrik sal wees dat daar geen plek vir Jesus Christus is nie. Dat selfs toe hy werklik na hierdie aarde toe gekom het en plek moes soek om net gebore te word, moet ons lewens nie so wees dat hy moet soek om net in ons plek te moet kry in ons lewens nie. Help ons dat ons lewens so sal lig maak sodat daar soveel plek sal wees vir Jesus Christus in ons lewens. En ek dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.